Maya was altyd slaperig. Sy het daarvan gehou om speletjies te speel en het dikwels te laat wakker gebly. Dit het haar 's oggens knorrig en by die skool moeg gemaak. "Hoekom is ek so slaperig, oupa?" het sy gevra, terwyl sy wyd gaap. Oupa Leer het hartlik geglimlag. Hy was 'n wyse ou man wat van sy tuin gehou het. "Jou liggaam is soos 'n klein tuin, Maya," het hy sagkens gesê. "Dit het rus nodig om sterk en gezond te word. Tijdens slaap gebeur magiese dinge," het oupa verduidelik. "Jou liggaam se klein deeltjies, genaamd selle, werk om hulself te herstel. Dit is soos 'n herstelwinkel binne in jou. Jou liggaam bou ook 'n sterk skild teen siekte," het hy voortgegaan. "Dit is jou immuunstelsel wat natuurlijk en effectief sterker wordt. Net soos plante 's nags rus om langer en helderder te groeien, het jy goeie slaap nodig om jou beste self te wees." Maya het besluit om dit te proberen. Sy het 'n week lang elke aand vroeër gaan slaap. Binnenkort het sy vars en vol energie wakker geword. Haar onderwijsers het opgemerk dat sy meer gefokus en gelukkig was. Sy kon vinniger hardloop en nieuwe dingen makkelijk leer. "Jy was reg, oupa, slaap is regtig magie," het sy gejuig. "Onthou altyd, slaap is nie vermorste tyd nie, dit is een krachtige hulpmiddel voor jou lichaam om homself te herstel en te versterk, wat jou natuurlijk gezond en gelukkig maakt. Maak goeie slaap elke dag een prioriteit voor een beter jy." Teken in op Afrikaans Repo, hou van hierdie video, en lewer kommentaar hieronder om jou gedagtes oor die kracht van slaap te deel.